Ai, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die smeltkroes en ons is hierdie week by les 8 om die onsigbare te sien. En ons les vir vandag vir Donderdag 18 Augustus is: Steeds getrou wanneer ons hom nie kan sien nie. Ons gee teks vir hierdie week se les van ons in Hebreërs 11 vers 27 en dit lees soos volg: "Deedie geloof het uit Egipte verlaat sonder om die toren van die koning te vrees." want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien Hebreërs 11 vers 27 ek lees weer Deur die geloof het hy Egipte verlaat sonder om die toorn van die koning te vrees want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien Hebreërs 11 vers 27 Kom ons bid Hemelse Vader ons met dankbaarheid wat ons weer vandag op hierdie nuwe dag in U toe kan kom en U kan dank vir al die seëninge wat U so onmiddellik op ons uitstort Ons dankie ook Vader vir u gees wat ons lei in hierdie lessies wat tot ons harte spreek. Sal u ons ook so vandag seën. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n spreeking van ons werk se les, van vandag se les. Ons is by Donderdag 18 Augustus, steeds getrou wanneer ons hom nie kan sien nie. Nou dit is 'n vreeslike ding om te dink dat niemand omgee wat met jou gebeur nie. Maar er is soveel erger as so mens moet dink dat God nie omgee nie. En die stam van Juda wat as ballinge in Babelon weggevoer was, Dit is sekerlik vir hulle gelyk dat God nie omgee nie. Dat dat God nie omgee wat met hulle gebeur nie, want hulle was steeds in ballingskap geweest. En hulle het uh, wel teen God gesondig en hulle het natuurlik gevoel as uitgeworpenes. Maar Jesaja kom met vertroosteninge woorde in hoofstuk 14 waar hy onder andere sê soos in vers 11 waar hy sê soos 'n herder versorg hy sy kudde. Die lammers maakie by mekaar in sy arms en hy dra hulle teen sy bors. Hy sorg vir die lameroeye. Maar hulle was reeds so lank in bannenskap gewees. En hulle het begin wonder, waar is God? Hulle het dan geen teken gesien dat God omgee nie. Nou kom ons kyk na Jesaja hoofstuk 40. Ons gaan lees vers 27 tot 31 en die vraag wat gevra word hierso is op watter maniere beskryf die profeet die Here hier. Die volk wat in vers 27 as die stamvader Jakob versinnebeeld word, het soos volg geredeneer: Die Here sien nie raak wat van my word nie, my reg gaan by my God verby. Hoe bewys Jesaja se beskrywing van God hierdie sienswyse verkeerd? Nou kom ons kyk Jesaja 40 vers 27 tot 31. Waarom sê jy dan o Jakob en spreek jy o Israel my weg is vir die Here verborg hy my reggang by my God verby. Weet jy dit nie of het jy dit nie gehoor nie? 'n Ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie, daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Die jonges word moeg en mat en die jong manne struikel selfs maar die wat op die Here wag kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hartklop word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Nou in dieselfde sin as jy gaan kyk na die boek Ester was daar ook 'n groep Jode gewees. Ehm um, wat wat ook miskien kon gedink het die Here het van hulle vergeet. En as jy kyk na die boek Ester, hierdie hierdie hele drama wat daar aan afspeel, soos as mense die verhaal lees, kan 'n mens duidelik God se ingryping sien. Hoe dat die Here sy volk van 'n gewyse dood verlos het, hulle gered het. Tog beskryf die verhaal in Ester Ester nie net iets wat in die verlede gebeur het nie. Mara simboliseer ook 'n toekomstige gebeurtenis wanneer die kinders van die Here weer vervolg gaan word en daar weer 'n wet bekragtig sal word ten einde om hulle uit te wis. Openbaring 13 vers 15 praat daarvan. So te midde van sulke verskriklike omstandighede is dit maklik om dan te dink, "Maar God het my versaak." Maar ons moenie egter oorgee aan vrees nie. Dieselfde God wat sy uitverkore kinders in die verhaal van Ester gered het, sal hulle ook ten tye van die eindkrisis red. Dieselfde wat God gedoen het met met Israel en hulle uit Babelon uit ballingskap uit weggevoer het, teruggebring het na sy huis van aanbidding toe, so gaan die Here ook dieselfde met ons doen. Die vraag aan die einde van die dag, in sy boek het ons gesien hoe dat Jesaja die Here aan die Joodse ballinge beskryf het. Hoe hoe sou jy die Here beskryf van mense wat voel dat God uit hulle lewens verdwyn en hulle verwerp het? Hoe sal jy daardie persone tot ander insigte probeer bring, naamlik dat hulle die lewe met die oë van geloof behoort te aanskou en nie met menslike oë wat net op die sigbare staat maak nie? En ek het hierdie gedeelte gekies vir ons om hier af te sluit, maar voordat ek uh, uh, vraat, ons vra dat ons daai gedeelte lees, het ek een van my Bybelstudente Ehm um, ek het hierdie probleem gehad. Hoe sal jy die Here beskryf aan mense wat voel dat God uit hulle lewens verdwyn en hulle verwerp het? Maar al wat ek kon gedoen het, is ek kon getuienis lewer van wat God vir my gedoen het. En ehm um, ek het vir daai persoon voorgestel spandeer elke dag net 15 minute in innige gebed met die Here en die studie van sy woord. Begin net met 15 minute en jy sal sien dat die Here met jou begin praat. Jy sal begin sien die hand van die Here in jou lewe en wat sy wil vir jou lewe is. En ehm um, ek kan dit sê want ek praat uit ervaring uit. Ek weet, ek weet God is getrou. Ek wil afsluit met hierdie volgende gedeelte. Want die vraag is hierso, uh hoe sal jy daardie persone tot ander insigte probeer bring, naamlik dat hulle die, die lewe met die oë van geloof behoort te beskou en nie met menslike oë wat net op sigbare dinge staatmaak nie. En hyso kry ons Psalm 34 vers 7 tot en met vers 10 wat sê: Hierdie elendige het geroep en die Here het gehoor en hy het hom uit al sy benoudheid verlos. Die engel van die Here trekke laar rondom die wat hom vrees en red hulle uit. Smaak en sien dat die Here goed is. Welgeluk salig is die man wat by hom skuil. Vrees die Here, o sy heiliges want die wat hom vrees het geen gebrek nie kom ons bid Hemelse Vader dankie dat ons soos Job al het ons alles verloor kan weet terwyl ons u het Here het ons niks verloor nie want ons weet Vader dit wat u vir ons voorhou die ewige lewe en 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde Hemelse Vader dit ons hoop is dat dit ons verlossing gaan wees wat tot in ewigheid gaan wees. Hemelse Here, dit is baie maklik om onsself blind te staar aan ons probleme hier so op die aarde. Help ons, Here, dat ons ons oë gefestig sal hou op Jesus Christus ons hoop, wat ons gaan kom haal en 'n einde maak aan die pyn en lyding en smart van hierdie wêreld. Help ons, Here, asseblief om ons oë gefestig op Jesus te hou. En ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Daar sê ek dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het vir vandag se bespreking. Tot volgende keer. God se ryk seën.